Stel jou 'n wêreld voor waar een nasie se val 'n waterval van ander kan veroorsaak. Dit was die kern van die domino-teorie en oortuiging dat het die Amerikaanse buitelandse beleid tydens die Koue Oorlog gevorm. Die Vietnamoorlog en die VSA se betrokkenheid, agtergrond en oorsake. Na die Franse koloniale onttrekking in 1954 is Vietnam verdeel in die kommunistiese noorde, gelei deur Ho Chi Minh, en die kapitalistiese suide, ondersteun deur die Verenigde State. Amerikaanse beleidmakers het gevrees dat 'n kommunistiese oorwinning streeksonstabiliteit sou veroorsaak. Domino-teorie. Die VSA het geglo dat die val van Suid-Vietnam na kommunisme sou lei tot die verspreiding van kommunistiese regerings in buurlande soos Laos, Kambodja, Thailand en verder. Hierdie teorie het die eskalering van Amerikaanse militêre en finansiële steun geregverdig. VSA militêre strategie. Amerika het troepe ontplooi, gevorderde wapens verskaf en uitgebreide bomaanvalsveldtogte onderneem. Ten spyte van superieure tegnologie het die VSA guerrilla-oorlogvoeringstaktieke deur die Vietcong en die Noord-Vietnamese leer in die gesig gestaar, wat oorwinning moeilik gemaak het. Politieke en maatskaplike impak. Die oorlog was hoogs kontroversieel in die VSA, wat proteste en debatte oor militêre ingryping, etiek en nasionale belang ontketen het. Internasionaal het dit die beperkings van die VSA se mag in die bekamping van kommunisme blootgelê. Uitkoms en nalatenskap. Noord-Vietnam het uiteindelik in 1975 geseëvier en die land onder kommunistiese bewind verenig. Die oorlog se uitkoms het die geldigheid van die domino-teorie uitgedaag en die Amerikaanse buitelandse beleid hervorm, insluitend meer versigtige intervensiestrategieë in toekomstige konflikte. Ten slotte illustreer die Vietnamoorlog hoe die ideologiese stryd van die Koue Oorlog die Amerikaanse buitelandse beleid en militêre betrokkenheid beïnvloed het. Hoewel dit bedoel was om die verspreiding van kommunisme te voorkom, het die konflik die kompleksiteite van intervensie en die beperkings van die domino-teorie in die praktyk onthul. Dankie dat u by ons aangesluit het.